Wel, ontspan is vir my nou 'n moeilike begrip, want die dinge wat vir my energie gee, is maar die soort van dinge, die solidariteit soort van dinge. So, as ek by die huis is, hou ek daarvan om te lees, ek hou daarvan om nuus te kyk, en ek hou van sulke soort van goeders. Maar aan die einde van die dag, is die ding wat vir my petrol in, vir my karretjie gooi, is natuurlik my huis vol vrouens. Ek het die wonderlikste dogtertjies, ek het die wonderlikste vrou, maar dan kan ek daarom net hierso onthul, dat ons kat Pirre is 'n man. Wel, in die publiek is ek bekend daarvoor dat ek veg vir minderheidsregte. Nou moet ek sê, daar is ongelukkig 'n persoonlike belang daarby, en dit is dat ek besef heeltemal goed dat in my omgewing is minderheidsregte absoluut noodsaaklik om te oorleef in 'n meerderheidsomgewing vol van vroue in die huis. Dis die een ding. Die ander ding is natuurlik dat ek besef ook al hoe meer hoe belangrik die rol van oppositie is indien 'n mens so in 'n meerderheidsomgewing is. Ek is bevrees, ek is maar 'n swakkerige oppositie. So die uitdaging is natuurlik hierdie hele ding om in 'n meerderheidsomgewing te kan oorleef met minderheidsregte. Toe ek op hoërskool was, moes ek 'n koerantberig aanskou met die volgende opskrif: Soetseën op almal se lippe. Nou, ag, uit die aard van die saak dink ek ek is 'n soetseën, maar die probleem was geweest, dit was as gevolg van kondensmelk. Nou, my pa was by Clover geweest en hulle het hierdie wit buisies gemaak wat deel van die weermag se voorraadpakke was. En ek het begin om hierdie buisies te verkoop onder kinders. En dit het toe so 'n bietjie bemarkingswaarde, kommersiële waarde begin toon, en die bemarkingsmense van Clover het dit toe begin bemark, en hulle besluit toe om die buisies 'n naam te gee. En tot my groot verleentheid maak hulle dit toe Dirkie, omdat ek dit begin bemark het. En daar is hierdie soetseën se naam toe op almal se lippe. Wel, braaivleis. Ek is nou maar van daardie tradisionele mense wat ek, as ek nou vra hoor hoe lyk 'n tipiese Afrikaner, dan sou ek gesê hy braai. En dit is ook so wat my gunsteling kos betref. Wel, 'n renoster. Want my sukkel nie sommer met 'n renoster nie. Maar ook 'n renoster, omdat ek absoluut glo daarin dat elkeen moet sy plekkie hê. En op die oomblik is dit so dat renosters se plekkies word vinniger weggevat. En daarom sal ek graag in die renoster omgewing wil wees om te sê dat luister, ook as ons as renosters het 'n plek hier in die wildtuin. Vir myself moet wees. Dit sal 'n paar boeke wees en dit sal my laptop wees. En ek is bevrees as ek daai drie dinge vat, dan verloor ek dalk my vrou op daardie eiland. Maar so my vrou, ek en my vrou, en dan sal ek die ander goed ook laat inglip om maar nog steeds van daai eiland af maar te veg vir solidariteit.